Goeiemorgen gemeente, kom ons begin en ons sing een baie mooi loflied saam. Loof die Heer, hy is goed, loof sy heilige naam. Dit is lied 2 en 2 in die liedboek van die kerk. Kom ons sing daar die eerste en die derde vers hartelijk saam. Gemeente, die kerngedachte van die preek vir oggend is onder andere Godse standvastige beloftes. Nou, ons gaan een wegsendingslied sing wat by hierdie thema van die dominee aansluit. En dit is lied 282 in die liedboek van die kerk, een baie prachtige lied wat deur Nederlandse oralis van Kreersdorp geskryf is. Ook die tekst, ons sing dit normaalweg, die lied net die, met die erediensten van die 16e december, omdat dit die tekst so mooi by die geleentheid daarna aansluit, maar hierdie tekst vind ook vir oggend aansluiting by ons eredienst. Ek gaan die melodie vir die een keer deerspeel, en dan sing ons die eerste en die zesde vers. Ek wil hê dat ons die zesde vers, wat ons als een wegsendingslied gaan sing, twee keer sal sing, asseblief, net om u heeltemal vertrouwd te maak, maar let op die tekst, ons wil die toekomst op die woord en die beloftes bou. Dit is die kern van vanoggendse prediking. Ek speel dit vir u een keer deur.
Goeiemôre. Baie welkom by die oggendse erediens vir almal van julle wat het gewaag het om in die koue uit te kom. Ek wil sommer die diens begin deur te vra, is daar enige iemand wat vandag vir die eerste keer saam met ons kuier en die koue gewaag het? Baie welkom aan julle. Willem, jy weet jy's op met die sweeties, né? Jy het jouself aangestel, so ek gaan nou dit gebruik en misbruik ook. Baie welkom aan julle. Ons gaan sommer net vir julle sweeties uitgee op Willem. Hy is die voorsitter van die kerkraad, so julle kry tip-top diens vir oggend. Is daar nog iemand wat vir oggend vir die eerste keer saam met ons kuier? Dankie Willem. Is daar nog iemand? Mis ek niemand nie. Goed, so daardie kol wat nou daar sit, né? Julle weet nou daar's iemand nuut by julle. Stel julleself asseblief voor. Ons drink ook koffie na die diens. Julle is meer as welkom om saam met ons te kuier. Dit sal baie lekker wees. Dankie Willem. Ek waardeer. Kom ons draai na mekaar dan groet ons mekaar voor die diens begin. Thanks voor ek waardeer dit. Goed. Ek gaan begin deur ons blommetjies uit te deel vir oggend. Ons het twee bossies blomme. Die eerste bossie blomme gaan aan Tannie Maria Strauss, maar sy is in Medikliniek vlak 5. Is daar een van julle wat dalk daar omgaan vandag en vir ons die blommetjies kan gaan afgee? Medikliniek vlak 5 Maria Strauss. Martie, baie dankie. Ek waardeer. En dan die tweede bossie blomme het ek met Tannie Christel gereël om vir oom Barry en Tannie Dolla te vat. Oom Barry se suster Tannie Marie de Koning is oorlede. Nou, ek dink jy's baie hier genoters wat sal wie sal weet wie Tannie Marie was. Sy was 'n ongelooflike dinamiese vrou gewees. Ons harte saam met julle seer en dra ook asseblief ons liefde en empatie en simpatie ook oor aan julle familie Tannie Christel. Baie dankie ook dat Tannie bereid is om die bossie blomme te vat. Ons het julle weet van die selfverdedigingsklasse in Augustus maand ter viering van Vrouemaand, as ook bewusmaking van geweld teen vroue en kinders. Die datum hiervoor is die 25 Augustus, is 'n Vrydagmiddag van 5:30 tot 7:30. Nou, ons het aanvanklik gesê, geen bespreking is nodig nie, jy kom, die bedrag is betaalbaar by die deure, maar die belangstelling raak al hoe meer. En Palissier gemeente se dames wil ook nou join. So, asseblief net ter wille van die logistiek en laat ons weet hoeveel mense om in te kry vir daai Vrydag sodat vrouens darm die aandag kan kry wat hulle nodig het. Maak asseblief net vir ons 'n bespreking by die kerkkantoor. Jy hoef nie dan te betaal nie. Gee sommer net vir ons 'n heads up min of meer of jy dan gaan kom. Ons kermis het verskuif na die 2 September toe. Van Augustus maand af. Ek dink dit gaan dalk so 'n bietjie warmer ook wees. Dankie Marina. Volgende skyfie. Hierdie is min of meer wat ons benodig vir die kermis indien hulle graag 'n skenking sou wou maak. Die bazaar lysies is ook in die nuusbrief van vandag. Ek sien dat die nuusbrief opgeraak het by die deure, so Paul het nog gaan druk. So gryp asseblief jou nuusbrief wanneer jy by die deur uitstap vandag. En daar is 'n lysie en hierdie is dan maar net min of meer wat ons nodig het. Maar jy sal sien Esther het op Facebook ook reply dat hy ook 'n paar bestel dan hulle nodig het. Ons sal dit ongelooflik baie waardeer as julle ons sou kon help met hierdie skenkings. Andersins, al kan jy ook net ons advertensie deel op Facebook, sal ons dit verskriklik baie waardeer. Elke bietjie help. Daar is ook 'n koorfees daardie dag, so ons gaan lekker klompvoete wees wat gaan saamkuier. Ons sien uit om saam met julle te kuier. En dan het ons wel die 4de Augustus het ons 'n steekbraai, 'n Western aan. Dis R150 per persoon. Dit sluit jou steek in, 2 slaaie en nagereg. Ons gaan lekker kuier hier in die Huguenot braai area en selfde met die verdedigingsklasse. Maak asseblief net julle bespreking by die kerkkantoor. Dit sal vir ons baie lekker wees. So ons het nog steeds iets aan die 4de Augustus, die naweek van die kermis. Dit is dan net so 'n bietjie iets anders en die kermis verskuif dan ook na die 2 September. Ons gesels vandag oor God se beloftes en die mense reaksie op die beloftes van God. En die Bybel gaan op 'n ongelooflike mooi empatiese manier om met hoe ons reaksie op God se beloftes is, wat baie keer maar iets van 'n agterdog is of iets wat ons sinies benader. Kyk, teologie is maklik die 6 cm bo jou oë, nê, 'n kop ding, maar dit is 'n bietjie anders om uit te stap en te sê ja, God is teenwoordig of ja, ek hou vas aan God se beloftes. Die liturgie, die eerste deel van die liturgie is ook geskryf om iets van hierdie menslike emosie
en broosheid te verwoord. En jullie gaan achterkom waar die liturgie sommer gauw een dip gaan vang, nee, om ons te begeleid in die proces, dat ons leef met die broosheid, leef met die achterdoog, leef met de sondige natuur. En dan gaan die liturgie eindig met de doxologie, met andere woorden, een godsverheerliking. Want dit is die pad wat Jacob ook gestap het, hierdie achterdog, hierdie sinnigheid in Godse beloftes, en dan loop het uit op een loflied en op een leven van lof en eer. Daarom ook dat ons loflied verskuif tot aan die einde van die genadeverkondiging, juist dat die liturgie ons kan begeleid door hierdie eie rouprosesse binnen in ons, wanneer ons voor God kom sit. Daarom is die voeten vandaag Psalm 22, en ik zoek nog een tekst in die Bijbel waar die rauwe emoties van mensen op die volgende wijze kan verwoord. Hier is ook een van die 7 kruiswoorde wat Jesus spreek aan die kruis. My God, waarom het u mij verlaat en blijf ver as ek om hulp roep? My God, ek roep bedags aan die antwoord nie, ook s'nachts maar krijg geen rust nie. U is dan toch die heilige wat woon, waar die lofzangen van Israël weer klink. Op u het ons voorvaders vertrou. Hulle het vertrou en u het hulle gered. Hulle het na u om hulp geroep en hulle is bevry. Op u het hulle vertrou en hulle is nie beskaam nie. Maar ek is een wurm, nie een mens nie. Ek word deur mense bespot en deur volke verag. Almal wat my sien spot my. Hulle steek van my tong uit en knik met voldoening die kop en sê, laat het aan die Here oor, laat hy hom dan red, laat hy hom bevry as hy dan so baie van hom hou. U het my die eerste levenslig laat sien, my veilig laat rus aan die bors van my moeder. Van my geboorte af is ek toch onder die sorg, van die begin van my leven af is u my God. Moet toch eens so ver van mij al wegblij nie, want die nood is nabij, en daar is niemand wat mij help nie. Genade, vele en vrede van God ons Vader, sy Seun ons Here Jesus Christus en die Heilige Geest. Amen. Toe het God al die gebooie aangekondig. Ek is die Heere jou God wat jou uit Egypte, die plek van slavernij, bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak wat in die hemel daarboe, of op die aarde onder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heere jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, self tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar, ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en hierdie gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dochter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Heere het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop en die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus en daarom het die Heere dit as 'n gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sê jy lang bly woon in die land, waar die Heere jou God vir jou gee. Jy mag jy moord pleeg nie, jy mag jy egbreek pleeg nie, jy mag jy steel nie. Jy mag jy vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag jy iemand anders sy huis begeer nie, jy mag jy sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets wat aan hulle behoort nie.
Ons genade verkondiging kom uit die tekstgedeelte waarby ons vandag stilstaan, ook as 'n blywende herinnering, die belofte in die tekst ook vandag joune is. Na die genade verkondiging gaan ons dan spontaan staan en antwoord met 'n loflied op God wat sy belofte hou. Ek is by jou en ek sal jou beskerm waar jy ook al gaan. Ek sal jou nie in die steek laat nie en ek sal doen wat ek beloof het. Kom ons bid saam. Here, waar ons nou rondom die woord kom sit, mag u spreek, Here, want die kinders luister. Amen. Baie dankie. Julle kan julle plekke inneem. Ons tekstgedeelte is vandag Genesis 28 en ons lees vanaf vers 10 tot 22. Die boek Genesis, die naam beteken oorsprong, origin, Genesis, die begin van. Genesis beslaan as boek alleen, as jy die 50 hoofstukke van Genesis vat, beslaan dit 'n groter geskiedkundige tydperk saam as die res van die Bybelboeke saamgetel. Met ander woorde, die Bybel dek van Genesis tot Openbaring ongeveer 'n tydperk van 4100 jaar. Die boek Genesis alleen dek ongeveer 'n tydperk van 2286 jaar. Die eerste 11 hoofstukke van die boek Genesis handel oor waarom God Israel kies, hy wil met hulle in verhouding staan, en hoofstukke 12 tot 5
50 sê vir ons hoe hy dan ook in hierdie verhouding met hulle staan, namelijk in die verbond en die beloftes waarby ons vandag gaan stilstaan, specifiek 3 beloftes. Wat gebeur tot op die punt is, julle sal onthou, Abraham en Sarah kon die kinders kry nie, op die ouderdom van 100 jaar kry hulle kind Isaac. Isaac beteken lag, nee, want Sarah het gesê, die mense gaan vir haar lag, as sy op 100 jaar een seun kry, soos sy noem hom Isaac, en Isaac trou met Rebekka en hulle kry 'n tweeling, Esau en Jakob. Esau die oudste, Jakob die jongste van die tweeling. Jakob bedrieg sy pa en steel van sy broer, en dan is Esau helemaal terecht woedend. Jakob vlug, en dan hier in hoofstuk 28 kom hy by die plek aan en God kom ontmoet hom. So ons gaan van hier aflees, dis waar die narratief begin. Nou, 'n kant aantekening, hierdie gaan absoluut niks van die tekstgedeelte verander nie, maar is bloot 'n kant aantekening. Ek denk as ek vir jou sou vra, hoe lyk 'n engel, gaan ons allemaal min of meer dieselfde antwoord gee, reg? Dis ons sal sê, is 'n persoon, deelmiddelik met wit klere aan, groot wit vlerke, 'n skynende gelaat, maar, amper iets soos daarop ons fokus kuifie, nee, maar, as ons 'n engel gaan moet teken akkuraat, soos wat die Bybel 'n engel beskryf, dan lyk engele as volg. Dankie Marina. Daardie is 'n meer akkurate beskrywing van hoe engele lyk in die Bybel. As ons die tekste van Openbaring moet vat, die serafs hoe dit beskryf word, en ons sou dit moet gaan teken, dan is hierdie dalk die mees akkuraatste wyse van hoe 'n engel lyk in die Bybel. Maar sommer maar net 'n kant aantekening, omdat ons vandag ook gesels oor engele. Mens kan egter verstaan dat mense in die Bybel bang was as hulle 'n engel gesien het, nee? En waarom baie engele sê, moet nie bang wees nie, voordat hulle dan met die boodskap kom. Goed, Genesis 28, ons lees vanaf vers 10, Jakob vlug van sy broer, en die volgende gebeur. Jakob is van Berseba af weg na Haran toe, en teen sononder het hy by 'n plek gekom waar hy kon oornag. Hy het daar 'n klip vir 'n kopkussing gebruik en gaan lê en slaap. Hy het gedroom, 'n leer staan op die aarde en die punt van die leer raak aan die hemel en die engele van God klim op en af met die leer. Toe kom staan die Here by Jakob en sê, ek is die Here die God van jou voorvader Abraham, die God van Isaac. Ek sal die grond waarop jy lê vir jou en jou nageslag gee. Hulle sal so baie wees soos die stof van die aarde en jy sal jou gebied na alle kante toe uitbrei. En in jou en jou nageslag sal al die volke van die aarde geseën wees. Ek is by jou en ek sal jou beskerm waar jy ook al gaan. Ek sal jou na hierdie land toe terugbring. Ek sal jou nie in die steek laat nie en ek sal doen wat ek jou beloof het. Jakob het wakker geskrik en gesê, die Here is op hierdie plek en ek het dit nie besef nie. Jakob het bang geword en gesê, hoe skrikwekkend is hierdie plek, dit is niks anders as die huis van God nie, dit is die poort van die hemel. Die volgende môre het Jakob opgestaan en hy het die klip wat sy kopkussing was gevat en het reg opgesit. Toe giet hy olie op die boopunt daarvan uit, hy het die plek Bethel genoem, die stad was voorheen bekend as Luz. Jakob het toe 'n gelofte afgelê en gesê, as u, o God, by my is, en my beskerm op my reis, en my kos en klere gee, sodat ek behoue terugkom by my ouer huis, sal u Here my God wees. Hierdie klippilaar wat ek reg op gesit het, sal 'n tempel wees, en van alles wat u my gee, sal ek vir u tiende gee, en dan tot sover die woord van die Here. Ons het so 'n paar jaar terug by Hemelvaart ook oor hierdie ouetjie gesels. Dankie Marina. Victor Lustig is gebore in 1890 en in Oostenryk, en hy is bekend daarvoor dat hy een van die grootste con-artists, swendelaars van sy tyd is. Nou, Victor Lustig se claim to fame is dat hy die Eiffel Tower in Parys al 2 keer verkoop het. Nou, soos enige persoon met ambisie, ek weet nie of con-artist 'n loopbaan is nie, maar kom ons gaan daarvoor terwille van die verhaal, het soos enige ambisieuse mens het hy nou maar onder begin in homself opgewerk, reg? Hy is eers 'n pickpocketer, 'n gryptief,
Later werk hom self op en raak hy baie goed met kaarte, begin hy met kaarte te manipuleer en kaart games te manipuleer om mense uit hulle geld uit te swendel. Later aan sy hom voordoen as 'n belegger en as mense inkoop op hierdie belegging sy met hulle geld verdwyn. Hy het meer as 40 personas gehad en hy het 'n paspoort of 'n identifikasiemiddel vir elkeen van hierdie persoonlikhede gehad as waarvoor hy hom voorgedoen het. In die vroeë 1920s besluit die regering van Frankryk dat hulle na twee dekades die Eiffel Tower wil afbreek omdat die onderhoud op hierdie toring net heeltemal te veel is. Listig, so kreatief soos wat hy is, sien sy geleentheid raak en hy doen hom toe voor as 'n ambassadeur van die Franse regering met vervalste dokumente en hy begin onder mense wat eienaars is van staalbesighede en skrootwerf, begin hy 'n tenderproses vir iemand wat die Eiffel Tower wil koop. Andrew Poison is een van die mense wat toe nou ingestem het op hierdie verskriklike swendelary en niks wetend, hy het toe 'n ekstra $70,000 onder die tafel deurgestoot vir listig om seker te maak dat hy die tender kry. En $70,000 dink in die 1920s is ekwivalent aan $1,000 vandag. Maar nietemin teen die tyd wat Poison agterkom dat hy toe nou die slagoffer is van listig se swendelary, was hy te skaam om 'n saak te gaan maak by die polisie, wat toe vir listig nog 'n geleentheid gee om die Eiffel Tower te gaan verkoop. Hy vlug toe later Amerika toe, listig begin toe besigheid te doen met die maffia baas Al Capone. Hy probeer hom toe ook uit sy geld uit swendel, terwyl hy egter agterkom dat Al Capone nie iemand is waarmee jy mors nie, gaan gee Al Capone se geld vir hom terug uit vrees vir die reperkusies. Later sou twee polisiemanne vir listig vang. Hy sou tot 20 jaar tronkstraf gevonnis word by die bekende Alcatraz tronk by San Francisco, waarvan hy net 2 jaar uitgedien het voordat hy gesterf het aan longontsteking. Kyk, gee die duiwel sy eer. Party mense leef met 'n ongelooflike stuk kreatiwiteit. Ons sit vandag en ons kan ons koppe skud in verwondering oor die absolute kreatiwiteit van listig om mense uit hulle geld te swendel en leë beloftes te maak. Ons wêreld is egter vol swendelaars. Het sy 'n extreme vorm of het sy 'n meer gesofistikeerde vorm? Dink daaraan, ons hele samelewing is ingerig om strukture in plek te sit sodat mense nie uitgebuit word finansiëel nie. Sodat hierdie leë beloftes tot 'n minimum gehou kan word. Ons kry beroepe soos rekenmeesters, geoktroeëerde rekenmeesters, beroepe soos intelligensie en die polisie wat hulle spesifiek spits op hierdie soort misdaad. Ons kry mense wat programme skryf om seker te maak dat iemand nie jou geld vat uit jou bank-app nie. Baie van ons wat hier sit, indien nie almal van ons, nie, was al desmoontlik op een of ander manier 'n slagoffer van iemand wat ons geld gevat het. Slagoffer van leë beloftes, het sy nou materieel, het sy emosioneel of het sy geestelik? Kom ons bring dit nog 'n bietjie nader. Daar verskyn 'n artikel in April maand 2022 wat daarop wys dat 75% van alle werknemers al iets gevat het by hulle werkgewer. Het sy office supplies, het sy geld wat 75%. Verdere navorsing wys daarop. Het julle al agtergekom as 'n mens sê navorsing het bewys dan glo almal outomaties dit wat daarna volg, né? Maar navorsing het bewys, julle kan gelees ook daaroor, dat tussen 60 en 80% van mense sal steel en sulke misdaadbedrywe pleeg as hulle oortuig is daarvan of as die kans baie klein is dat hulle uitgevang gaan word. In Amerika is die statistiek dat 1 uit elke 11 persone shoplift, met ander woorde goed in winkels vat en dan uitstap sonder om te betaal daarvoor. Ons leef in 'n wêreld vol leë beloftes. Denk maar net aan die politiek met die stemmerye wat ook voorlê. En die gevolg is, en heeltemal terug, en ek dink is 'n menslike reaksie,
is dat ons met geweldige achterdog leef. Nee, en jou te maal terecht. Ek meen, jy moet deesdae net jou wicket skeer of iemand vat van jou goed, nee. En as iets te goed is om waar te wees, dan is dit. Jy moet met een groot sinnigheid achterdog die lewe benader, want as jy met een naïwiteit naar die tafel te kom en een oprechtheid, gaan jy die slagoffer wees van iets. En vandagse tekstgedeelte, Genesis 28, het ons te doen met die grootste swendelaar in Genesis. Jakob is een konartes van formaat. Jakob, julle sal die verhaal onthou, Jakob steel van sy broer, hy vat sy erfbos en ruil vir 'n pot lensies op, ek weet nie hoe hy Esau oortuig het van dit nie, hulle pa Isak is blind, met die hulp van hulle ma Rebekka, gaan slag hy 'n bok, sit hy die val om sy arms, en mislei hy sy pa, bedrieg hy sy pa om te dink, dat hy eintlik Esau is, sodat sy pa vir hom die erfborsie kan gee. En dan vlug hy, en dan kom ons hier op Genesis 28, waar hy slaap in die kopklip vir sy kopkussing gebruik, en dan die kontras in die tekst, en hierso is waar die twee realiteite ons help die tekst uitle. Jakob wat op die vloer lê en slaap, en die hemel wat oopgaan, en God wat langs hom kom staan. Nie daar bo in die hemel, nie sê visioen wat Jakob sê, nie God kom staan langs hom, nie. Dit dek die tafel vir die belofte wat God vir hom gaan maak. Engele is altyd een symbool van God se teenwoordigheid in die Bybel. En ons kry hierdie twee realiteite wat langs mekaar kom staan, Jakob, wêreld, bedrieër, leë beloftes, ontrou, en aan God wat langs hom kom staan, ewige, getrou aan sy beloftes. God is nie soos die wêreld nie. En ongelukkig, spat en mors hierdie agterdog waarmee ons leef, partykeer op die beloftes wat God vir ons kom maak. Partykeer benader ons God soos wat ons die wêreld benader, nee, met 'n stuk agterdog, maar as die wêreld vol leë beloftes en ontrou is, wat van as God ook nie rarig ernstig is oor hierdie beloftes nie? Ons steek hierdie kers sondag na sondag aan, maar ons stap dan nie uit, nie, simbool dat God teenwoordig is, en ons stap nie uit, en ek wonder hoeveel van ons worstel dan in ons lewe met, maar is God hier? Hoeveel keer wil ons hier ook saam met die psalmdigter uitroep, my God, waarom het u my verlaat nie? Dit terwyl hy beloof het, dat hy teenwoordig is nie. En die tekst gaan ongelooflik mooi empathies om met hierdie struikeling wat Jakob ervaar. En ons sien dit ook reg deur die Bybel, julle kan Romeine 8 ook gaan lees, ook 'n mooi pastorale gesprek wat Paulus het met die kerk om te sê, maar die beloftes wat God maak in sy evangelie is trou en waar, jy kan maar daaraan vashou. In hoofstuk 28 gebeur die narratief wanneer die son sak. Die hele narratief gebeur, en dan in die einde van ons tekstgedeelte vandag, negotiate Jakob met God, nee, hy is verdag, hy sê nie, hy sê wel, Here, ek hoor hierdie drie beloftes, ons gaan nou daarby stilstaan, ek hoor hierdie drie beloftes, maar as u my beskerm, en as u my veilig terugbring, en as u my kos gee, en as u my aantrek, Here, dan is dit reg, dan sal ek hierdie beloftes vat, dan kan u my God wees. En jy dink by jouself, Jakob, het was nooit 'n onderhandeling nie. Dit was nooit 'n negotiation nie. God het nie gekom en gesê, ek gaan vir jou God wees as nie. En toch is Jakob agterdogtig oor hierdie beloftes van God. En ons sien hoe hy struwel met God, nie, hoe hy stoei met God, hoe hy worstel met God, tot in hoofstuk 32, wanneer hy weer die engele ontmoet op die pad, en dan wanneer hy met God struwel op die oewer van die rivier, totdat die son opkom. Hoofstuk 28 tot hoofstuk 32 vorme eenheid wat letterlik geraam word vanaf die son sak totdat die son weer opkom, want eers dan, na hierdie streweling met God, is Jakob gereed om Jakob te wees. Die naam Jakob beteken ook bedrieër. Eers dan is Jakob bereid om God se belofte te aanvaar. Eers dan is Jakob bereid om hierdie roeping te leef wat God vir hom gee, om deur hom 'n seën te wees vir
die nasies. Ons worstel ook met God. En Jacob stap mank weg, nee, limping with God. Want niemand van ons worstel met God in hierdie beloftes en kom onveranderd daarmee weg. Nie, niemand van ons nie. As jy worstel met God, gaan jy nie diezelfde mens wees nie. En die ongelooflike om te weet dat God ruimte maak vir hierdie absolute worsteling. Maar Here, dis wat u beloof, maar ek ervaar het nie altyd nie. Goed, kom ons staan stil by die drie beloftes. Ek gaan vir 'n oomblik, dankie Marina, ek gaan 'n can of worms oopmaak vir oggend, want my doel is om jou te laat dink. Ek wil jy moet saam met my dink oor die teksgedeelte, dan weet ek doen my job, reg? Goed, so hier is die drie beloftes wat God vir Jacob maak in die teksgedeelte, dit is die verbondsbeloftes, en hierdie drie beloftes figureer reg deur die Bybel. Alle beloftes wat God maak, kan jy terugbring na hierdie beloftes toe. Die drie beloftes opgesom wat God vir Jacob maak in Genesis 28, is ek sal vir jou God wees, ek sal jou baie maak en ek sal vir jou land gee. Goed, hier is die can of worms. Die derde belofte, ek sal vir jou land gee, is 'n belofte wat nie vandag realiseer nie. Die volk het toch hulle land verloor. Ons sien dit in die profetiese literatuur tot vandag toe nog, is Israel sonder land, en is Jerusalem onder islamitiese staat. Tot vandag toe nog maak die Jode aanspraak op die land, want God het dan gesê in Genesis 15 en 28, dat ek vir julle land gaan gee, maar hulle het nie een land. So hoe dink ons dan oor hierdie belofte? Het God sy belofte teruggetrek? Of is hierdie belofte dan net tyd en context gebonde, met ander woorde versekere mense binnen een bepaalde tyd, as dit die geval is, wat doen ons dan met die ander twee beloftes? Is die ander twee beloftes dan ook net context gebonde? Want die eerste belofte, ek sal vir jou God gee, is toch die belofte wat ons mekaar herinner, by die doofwond in die nagmaaltafel. So wat sê ons dan vir ouers, wat met hulle kinders in hulle arms kom staan, by die doofwond? Dat net sekere beloftes van God waar is, dat het tydgebonde is, wat doen ons met die beloftes van God? Nou, die 10 gebooie, en dus kom ek ook die 10 gebooie gelees het vir oggend, en ek wil hier moet saam met my ding, die 10 gebooie help ons baie om dit te verstaan. Die 5de gebod, kyk, ons net 2 gebooie met voorwaardes, een het 'n positieve voorwaarde, en ander het 'n negatieve voorwaarde. Negatieve voorwaarde, 3de gebod, mag jy my naam bespreek, want jy sal nie ongestraf bly nie. Goed, 5de gebod, eer jou vader en jou moeder, dan sê jy lang bly woon in die land waar die Here jou God vir jou gee. Daar is 'n voorwaarde aan hierdie belofte. Ons sien dit ook in die profetiese literatuur, dat die profete keer op keer vir Israel gaan sê, die kerk van die tyd, om te sê, julle moet tot 'n inkeer kom, julle gaan die land verloor. Die enigste van die 3 beloftes, wat 'n voorwaarde het. Die ander 2 beloftes is onvoorwaardelik. Kom ons vat die eerste belofte, ek sal vir jou God wees, weer eens, Jacob en Esau. Esau was die groot ou van die 2 gewees. As ons regtig moet sê dat hierdie belofte, ek wil vir jou God wees, 'n verdienstelike belofte is, dan maak eintlik dit feit dat God die belofte maak aan Jacob absoluut nie sin nie. Want van die tweelingbroers is Esau die model kind. Van die tweelingbroers is Esau die verantwoordelike ou wat op die landerye is, selfs nadat hulle pa blind geraak het. Jacob is die een wat saam met sy ma dag na dag in die kombuis sit en geen verantwoordelikheid vat nie. Die bedrieger is. En aan wie kom maak God die belofte? Aan Jacob. Om vir ons te wys dat hierdie belofte 'n onvoorwaardelike belofte is. Hy kom sê vir Jacob, ek wil vir jou God wees, punt. Niks meer nie, niks minder nie. Wanneer hy die verbond met Abraham sluit in Genesis 15, dan laat hy hom ook slaap. Want God weet, ons kan uit geen verdienste uit hierdie verhouding verdien nie. Die 2de gebod is, ach, hoor my gebod, belofte is, ek sal jou baie maak, is dit beteken ten diepste dat God sy kerk onderhou. En tot vandag toe nog voeg God by sy kerk. Elke keer wat ons doop is, dit 'n herinnering dat God toevoeg tot by sy kerk. Hy onderhou sy kerk,
Ons lied ook op vaste fundamente het God sy kerk gebou, apostels en profete het ons het toe vertrou. So van die drie beloftes, ene voorwaarde, maar die ander twee beloftes is onvoorwaardelik. En hier is dit iets wat ons kry in Genesis nie, ons kry hier die gedagtes recht deur die Bybel, ons klomp voorbeelde, dankie Marina, ek het vir hulle net drie dae van saam gebring, somme net om die argument toe te knoop, ons kry dit, daar is Nuwe Testamentiese tekste, ook Deuteronomium 7, 9, jy moet weet dat die Heere jou God inderdaad God is, die betroubare God, wat die verbond en trouwe liefde in stand hou vir duisende geslagte lank, vir hulle wat om lief het en sy gebooie nakom. Psalm 18:31, wat God doen is volmaak, wat die Heere sê is suiwer, elkeen wat by hom skuilings soek, beskerm my. Ons hoor iets van Genesis 28, daar in Psalm 89, maar my trouwe liefde sal ek nie aan hom onttrek nie, dis onvoorwaardelik. En ek sal my trou nie verloon nie, ek sal my verbond nie skend nie, nie. Daar twee beloftes is onderliggend aan die verbond, en wat oor my lippe gegaan het, nie verander nie. Iemand sê, nou die dankie Marijn, dan gaan somme oorgaan om my volgende een toe, kom ons haak die argument somme daarby aan. Iemand sê die week die volgende op Facebook, I felt ashamed when I realized that life was a costume party, and I showed up dressed as myself. Dis 'n ontnuchterende oomblik, elke dag, om te besef dat daar geen trou in die wêreld is nie. Daar is geen ruimte vir broosheid nie, daar is geen ruimte om opreg te wees nie. Daar is klomp leë beloftes. En het voel amper asof mens met die masker moet optuig. En dan spoel die verdagtheid oor in ons verhouding met God. Met beloftes, die ding van beloftes is dat daar altyd hoop gepaard gaan. So as iemand aan jou belofte maak, dan is daar 'n hoop, né? Ek hoop die deal is so goed soos wat dit klink. Ek hoop die ou kom sy kant na. Ek hoop dit is wat gebeur. Ek hoop. En baie keer is dit 'n valse hoop, jy word teleurgestel. Die hoop wat die beloftes van God bring, is nie hoop wat teleurstel nie. Want wat God sê, doen hy. Daar is 'n, en is 'n, dis 'n hoop wat jou laat opruis, wat jou laat beweeg, wat jou laat nuwe momentum gee vir die lewe, om te verstaan dat hierdie realiteit van trouheid het in 'n wêreld kom staan van ontrouheid. En hierdie realiteit van 'n belofte het kom staan in 'n wêreld waar beloftes nie nagekom word nie. Maar anders as die wêreld het ek die hoop om daaraan te kan vashou. Ek sluit af, dankie. Weer eens met hierdie ou twee die volgende, en ek denk is 'n skitterende verwoording van die hoop wat ons ervaar wanneer ons in God se beloftes leef in die wêreld. Hy sê, people speak of hope as if it is this delicate, ephemeral thing made of whispers and spider's web, 'n tydelike ding. It's not. Hope has dirt on her face, blood on her knuckles, the grit of the cobblestones in her hair, and she just spat out a tooth as she rises for another go. En ek dink hierdie is die hoop wat ons kry wanneer ons vashou aan die beloftes van God. Gemeente, ons steek nie hierdie Kerssondag aan bloot maar net as 'n simbool. Hierdie kers wat elke Sondag brand, is 'n simbool dat God teenwoordig is. En wanneer hy vir ons sê dat hy vir ons God is, is dit nie 'n leë belofte nie. Wanneer hy sê dat hy teenwoordig is, is hy ook teenwoordig in jou lewe en kom staan hy langs jou en by jou. En daarom is dit my gebed dat jy vandag hierdie belofte sal aangryp en joune sal maak. Dat jy met hierdie hoop gaan leef in hierdie week wanneer jy gaan worstel met God. Stewig geanker en gevestig in die wete dat die Heere jou nie vang nie, dat hy jou nie los nie, en dat hy jou het, elke liewe dag. Amen.
waarheen zou ik gaan om die geest te ontvlug? En waarheen zou ik vlug om aan die teenwoordigheid te ontkom? Klim ek op naar die hemel, is hy daar. Gaan leek in die dode rijk, is hy ook daar. Vlieg ik naar die ooste of gaan woon ek in die verre weste, ook daar lei u hand my en hou u regterhand my vas. U het my gevorm, my aan mekaar geweef in die skoot van my moeder. Ek wil u loof, want u het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat u gedoen het, vervul my met verwondering. Dit weet ek seker. Geen been van my was vir u verborgen toe ek gevorm is waar niemand dit kon sien nie. Toe ek aan mekaar geweef is diep in die moederskoot. U het my al gesien toe ek nog ongebore was, en al my lewensdae is in die boek opgeskrywe nog voordat ek gebore was. Hoe wonderlik is u gedagtes vir my, o God, hoe magtig hulle allemaal. As ek hulle sou wou opnoem, hulle is meer as wat daar sand is, en as ek daarmee klaar is, sou ek nog steeds met u te doen hê. Kom ons dien die Here met ons offergawes. Rian, baie dankie. Ek gaan vir jou vra om ons die erediens af te sluit met die gemeentegebed. Almagtige drie-enige God, Here Jesus, baie dankie dat ons vanoggend weer hier by mekaar kan wees. Here, dankie vir Dominee Annerie wat ons uit die woord geleer het en die woord aan ons gebring het. Here, dankie ook dat ons vir u kan gee. Dankie dat ons kan gee om u koninkryk uit te bou. Here Jesus, ons was al allemaal teleergesteld in mense en in die wêreld, beloftes wat nie nagekom is nie. Here, dankie dat ons kan staat maak op u beloftes. Dis nie altyd die tyd wat ons in gedagte gehad het nie, maar Here, u tyd is perfek. Here Jesus, dankie ook vir die wete dat ons kan weet dat u daar is vir ons en dat u in ons lewens is. Met die Heilige Gees wat ons lei en dat ons ook vir Jesus Christus het wat vir ons sondes gesterf het. En dat ons nou vry kan wees. Here God, dankie dat u met ons is. Here, gaan ook met ons deur hierdie week wat voorlê, 'n nuwe week. Here, dankie ook dat ons kan sien u is in beheer met die seisoene. Here God, vergewe genadig ons sondes en ons bid hierdie dinge nie omdat ons dit verdien nie, maar net uit genade. Amen. Thank you.
Gemeente, die evangelie en die beloftes van God is nie een swendelaar wat aan jou probeer om een Eiffel Tower te verkoop. Dit is trouw en dit is ewig en waar en ook vir jou. So mag jy uitgaan en gaan leef onder die beloftes van God en weet dat hy met jou is en dat hy met jou sal wees, nou tot in alle ewigheid. Hy is wie hy sê hy is. Amen. Dankie vir die saamkeer. Ek hoop julle het 'n heerlike warm week. Sien volgende week. Lekker dag.